Hey, baie dankie. Ek moet sê, nou wat ek ek vanmôre gehoor het, dink ek is heel wat makliker om met eisers te buig en te werk as om met mikrobes te werk. So so elke ou seker maar op sy gebied. As jy meneer, ons gaan vandag vir julle wil julle graag wys ons nuwe plantereeks wat ons ontwikkel het. En dalk 'n baie kort tyd, ons sal al 'n bietjie meer tyd wou gehad het, maar hou nie altyd die luxury of die gerief daarvan. En ons gaan 'n bietjie ook kyk na strooiers. So daai is natuurlik 'n baie mooi prentjie wat ons daar sien. En die vraag is net altyd, hoe kom 'n ou by dit uit? Daar kan jy die nuwe reeks wat ons dan nou die Synchro Seed, wat dink wat al redelike tyd by julle bekend is. En ons het 'n sekere veranderinge en verbeterings op die planters gedoen waar ons gesien het regtig behoeftes voor is. So dit is hoe die reeks dan nou lyk. Ons het van 21 tand tot en met 43 tand wat nou beskikbaar is. En die groot ding waar ons eintlik die meeste werk ingegaan het, was om 'n raam te kan ontwerp of te kan bymekaar sit waar ons 'n 285 mm spasiering sowel as 'n 300 mm spasiering kan doen. Van 'n vervaardigingsoogpunt wil ons nie noodwendig die reeks te groot maak met te veel modelle nie. Dit maak dit moeilik aan die vervaardigingskant. Dit is meer voorraad wat gehou moet word. En omdat ons dit kon regkry om die twee spasierings op een raam te doen, help dit vir ons baie met die beskikbaarheid van rame en dan van éventueel die toerusting aan julle kant toe. So in die geel blok bo net as 'n voorbeeld kan julle sien hoekom hy die 21 tand en die 23 tand dieselfde kleur is. Dit beteken dat ons op een raam 'n 21 en 'n 23 tand planter bymekaar kan sit en sowel 'n 285 as 'n 300 mm spasiering. So ons kan eintlik met een raam kan ons nou 4 verskillende modelle vir julle aanbied. In die reeks daar is daar dan 6 verskillende rame wat ons vervaardig en met die 6 rame wat ons vervaardig kan ons op die einde van die dag vir julle 20 verskillende modelle wat hopelik in jou boerderypraktyk kan inpas. Natuurlik is ons kilowatt vereiste of ons perdekragbehoefte is nog steeds 7 tot 11 perdekrag per tand en dit hang grootliks af van hoe jou toestande of jou grondtoestande lyk. Ons het almal van hulle behalwe die 2 laaste grootstes is 'n single field of enkelvlerk masjiene en die 2 groot masjiene is dan 2 dubbelvlerk vou. Jy kan ook die transport wyter dan daar sien en die transporthoogte. So ons glo met hierdie reeks wat ons dan nou beskikbaar het dat ons werklik hopelik die groter deel van die mark se behoeftes sal aan kan voorsien. Tankopsies, ons het in die verlede het ons metaaltanke gebruik. Ons het laas jaar eintlik al bietjie vroeër al begin met sekere masjiene wat ons reeds met plastiektanke toegerus het. En dit is ons regtig goeie voordele in, want die groot voordeel van 'n plastiektank is dat ek kan as droë produk sowel as 'n vloeistof in dieselfde tank of nie dieselfde tank nie, maar dieselfde tank gebruik vir of droog of vir 'n vloeistofproduk. So dit maak dit vir ons baie makliker aan die vervaardigingskant. So as ons kyk na opsie 1 wat ons 'n standaard trekstang of drawbar gebruik, op daai tanke kan ons dan 'n 2350, 1800 en dan weer 'n 2350 liter tank monteer. En natuurlik dis die volume dan 6500 liter wat u saamdra. En daai 3 tanke kan dan of droog of nat 'n vloeistofproduk dra. Die volgende ene wat dan 4 tanke het is nog steeds 'n standaard drawbaar. Weer die voorste tank is weer dieselfde 2350, 2 tanke van 1800 en dan die laaste een van 2270. Die totale volume is dan 8220. En let net op dat die laaste tank, die een heel regs, kan slegs 'n vloeistof hou. Die rede daarvoor is dat hierdie tank sit binne in die raam en daar is eenvoudig nie plek vir 'n uitmeter om dan 'n droë produk te kan hanteer nie. As ons dan gaan na die extended drawbar toe, opsie 3, daar kan ons sien het ons weer dieselfde formaat as opsie 2, behalwe dat die laaste tank is dan ook 'n 2350 liter tank. En hom kan ons dan nou 'n uitmeter opsit. So ons kan dan al 4 tanke 'n droë produk in bære as dit die behoefte is, of dan nou 1 of 2 of wat ook al dan nou 'n vloeistof maak. Dus die totale volume daar is 8300
en natuurlik al 3 tanke kan nat of droog hanteer. Saam met die tanke wat ons dan nou verander het na plastiek tanke, het ons, en dit was nie net 'n jaar nie, ons het oor 'n goeie 3-4 jaar het ons heelwat veranderings gedoen, spesifiek op die uitmeters. Die uitmeters is in my oogpunt waarskynlik die hart van die hele masjien, want dit is waar dinge of baie goed kan gaan of baie skeef kan loop. En met baie insette van ons tegniese span en van insette van julle as verskaffers of nie verskaffers nie, van produsente, het ons agtergekom waar ons kan verbeter en waar ons moet verbeter. So daar is hoe die nuwe uitmeter lyk. Kenmerkend soos hy nou is dat hy baie meer kompak te ontwerp is. Jy kan sien dat die hidroliese motor is geïntegreer in die ontwerp, so hy sit deel op die uitmeter vas. Dit maak dit makliker met die onder die planter se pens. Jy kan weet self, dit raak partykeer baie besig daar met al die pype, so net om dit bietjie meer sinvol en kompak te kan doen. Ook sal jy sien dat daar is 'n groot rad wat die aandrywing doen op die uitmeteras, sodat ons 'n hoë omwenteling kan doen, maar ook op die encoder self is daar 'n klein raadjie gemonteer. So die encoder se omwentelingsspoed is baie hoog, wat die akkuraatheid dan verbeter op die hele stelsel. Rondom die uitmeter of die as wat die materiaal uitmeet, het ons baie moeite gedoen om die area reg rondom die as dieselfde te hou, sodat ons nie ergens 'n vernouing het nie. Veral in die onder en die voorkant is die spasie nou dieselfde gemaak. Die rooi gedeelte wat jy daar sien is die skeidings tussen die verskillende seksies, en daai skeiding is reg deur die uitmeter van voor tot agter. So daar is nie meer die kans dat indien die teen 'n skynste sou werk, dat van die saad of van die kunsmis kan oorloop na die naburige seksie toe nie. Ook aan die linkerkant bo is die agitatorstaaf of die roeras. Ons het hom meer aggressief gaan maak, juis nie om putte of goed te breek nie, maar om seker te maak dat daar egale gevloei van materiaal na die as toe gaan. En deur dit te doen is die verseker ook dat die lewering dan nou baie meer konstant is. Die roller self wat die uitmeetwerk doen, het ons ook gaan verander. In die verlede was dit 'n roller aan mekaar. Ons het die roller in seksies gaan verdeel. Dit is baie meer diensvriendelik. Indien u 'n deel van die roller sal beskadig, hoef u nie die hele roller as kompleet te vervang nie, maar u kan net die seksie vervang wat dan nou beskadig is, en dan maklik ook om 'n verandering te maak op die rollers omdat hulle dan in seksies verdeel is. Laastens, iets wat ons al vir 'n paar jaar doen, is dat wanneer ons met fynsaad werk, met canola of met lucerne of enige ander kleiner sade waar ons dan 'n baie klein hoeveelheid of kleiner volume wat uitgemeet word, sukkel die encoders baie keer om daai akkuraat te kan uitmeet, omdat die revolusie so laag is. So wat ons dan doen is, ons het so 'n insetsel daar wat jy kan sien, so die groene of die gele, en die grootte van daai insetsel se opening verander, en dan kan die effek wees, of die effek daarvan is dat die area word verklein, en natuurlik moet die as dan vinniger draai, wat dan vir ons dit makliker maak om te monitor met die encoder wat op die motor dan beheer en hoeveel kilogramme ons dan uitmeet. Natuurlik het die plastiek tank en die uitmeter se koneksie was vir ons baie belangrik geweest. Daar kan julle 'n snit sien van die tank met die uitmeter wat heel in die onderkant sit. En wat vir ons baie belangrik was, is om nie 'n dooie volume in die tank te hê nie. Ons het gesien in die verlede van ander fabrikate ook en van ons eie tanks was daar sekere areas in die tank wat 'n dooie volume veroorsaak. So daar is materiaal wat konstant lê daar en wat jy nie werklik gebruik nie. So wat ons toe gaan doen het is, jy sal sien dat die opening van die blou gedeelte bo, dit is die plastiek tank gedeelte, en die opening van die uitmeeteenheid is dieselfde deursnee of dieselfde grootte, so daar is nie 'n plek vir enige materiaal om te gaan lê wat u dan nie kan gebruik nie. En dan is die vloei van die materiaal in die uitmeter in is dan baie meer egalig. Op die ryeenheid is ook iets wat ons so stelselmatig mee begin het. Ons het aanvanklik eers net aan die agterste gedeelte waar die saadlepel sit en die drukwiel daar klomp werk aan gedoen. En ons het hom redelik verfyn daar. Ons het dit baie meer gebruikersvriendelik gemaak. En toe het ons laas jaar gegaan en ons het 'n paar
slim manne laat dink en 'n paar innoverende gedagtes gekom en ek moet sê die eerste keer toe Wouter met die plan gekom het ek gedink hy is bietjie van sy loetjie getik, maar dit het actually baie goed uitgewerk. Ons het geëindig met 'n ryeenheid wat jy kan sien waar die silinder wat die wegbreek vir ons gee baie meer vertikaal sit. So ons het die geometrie bietjie gaan verander. Die skag is 'n bietjie korter, so ons het meer spasie om vir die tand om te kan trip. Ons raam hoef nie so diep te wees nie, wat sal help met die krap as ou teen skuinses werk. En met die ekstra of die ander geometrie kan ons nou 'n wegbreekkrag van 600 kg op die skag kry teen slegs 90 bar hidroliese druk. In die verlede was dit 550 gewees teen 'n effens hoër druk gewees, so ons het 'n bietjie hoër druk teen 'n hoër wegbreekkrag teen 'n laer druk en dit is eintlik vir ons 'n baie goeie ding wat ons in die veld ook dan sien. 'n Bietjie meer detail rondom die tand self, die reset van die tand, met ander woorde wanneer die tand weggebreek het en hy kom terug het, is nog steeds 'n throttle disc. Ons maak gebruik van 'n check valve wat 'n throttle disc in het sodat die tand nog steeds stadig kan terugkom en dan nie sodoende homself of die raam kan beskadig nie. So die posisie daarvan het wel verander en dit is nou baie meer, kan ek sê, netjies of maklik om die pype netjies by die planter te hou. Dit loop regboek aan die balk en dit gaan in die opening deur sodat daar nie los pype is wat oral aan hak nie. Ook 'n baie goeie toevoeging gewees is die houer waar die pype aan vaskom, so vanaf die verdeelkop na die tand toe maak ons eers die pyp aan daai houertjie daarbo vas en dan van daar af gaan hy af onder na die saadbuis toe of na die tand toe waar die kunsmis toegedien word. Maar dit maak dat ons die pyp vanaf die verdeelkop tot by die tand stywer kan maak, wat veroorsaak dat ons minder moontlikheid het vir blokkasies of 'n pyp wat met 'n loop hang, wat altyd 'n probleem veroorsaak. So ons is baie opgewonde om te sien hoe hierdie vir ons in die seisoen vir ons gaan werk. Die toetse wat ons gedoen het dit werklik baie goed gelyk. Die verstelling vir die afwaartse krag of die drukking op die trapwiel agter het ons die verstelling baie vergemaklik. So jy kan nou met 'n 17 spanner baie maklik die veer se styfheid verstel. Dis regtig nie moeilik om te doen nie, dis 'n baie maklike verstelling. Ook so kan ons die diepte wat ons in werk, kan ons verstel sonder om gereedskap te gebruik. En dit maak dit dink baie maklik of goed gebruikersvriendelik om enige verstellings te kan doen op die planter. Iets wat ons laas jaar al mee begin het is om die saadlepel en die saadbuis van mekaar te skei. In die verlede was hulle as 'n eenheid vervaardig. Ons het die twee komponente apart gaan nou maak en nou kan ons individueel hulle vervang. So na gelang van waar u die slytasie het, kan u die een of die ander vervang en is dit nie meer nodig om al twee gelyktydig te vervang nie. Waarskynlik een van die grootste of die belangrikste punte op ons planter nog vir baie jare al en dit was goed om te sien vandag hoe mikrobes en alles rondom die saad eintlik die hele ding beïnvloed en ek dink hier het ons dit op 'n manier aan die meganika kan probeer aanspreek. Wat jy daar in die foto sien reg aan die voorkant is die tand, met ander woorde dis die skaargedeelte wat ons hier voormaak. En die twee grys blokkies links en regs aan die agterkant is die twee saadlepels. So ons het nie 'n enkel saadlepel nie, ons het 'n dubbel saadlepel. En wat die dubbel saadlepel dan doen is dis nou A en B wat jy daar kan sien, C is die tand self. So met die tand sit ons die kunsmis in die grond in en ons probeer dan die kunsmis deur die hele profiel in die grond kry en nie net in een area nie. En dan word die twee saadlepels plaas dan jou saad weerskante van daai tand. En dit gee eintlik maar net op 'n of 'n dag vir elke pit 'n bietjie meer spasie om sy ding te kan doen. Dit is dalk baie meer op betrekking op die mielie ouens. Ons het dit by die mielieplanters is dit baie belangrik om jou saad of jou pitte te kan singulate soos hulle sê, dat elke plant die eweveel spasie het om energie te onttrek. En dit wat ons probeer doen met die koring ook. So in plaas van om alles in een ry te sit, het ons die ry net gaan split en gee ons vir die plant dan sodoende 'n bietjie meer spasie om te kan groei. Die foto wys dit dalk nie so duidelik nie, maar ons het 'n planter wat toegerus is met enkel saadlepels, het ons twee rye 'n dubbel saadlepel gaan opsit. So dit is natuurlik gelyktydig geplant, dit is op een masjien gedoen. En die twee rye wat jy daar sien wat so uitstaan as groen rye is die dubbel rye. En dit is net eenvoudig dat
daai putte het bietjie meer spasie om hulle te kan ontkiem en te kan groei en jy kan duidelik sien wat die effek daarvan is. Hieronder is ook nog 'n paar foto's. Jy kan sien daar duidelik die twee rytjies wat jy kan sien waar hulle ontkiem. Verder aan die mechanika kant, en dit is seker iets van enige toerusting, as ons van eisers begin praat, is die betroubaarheid daarvan. Ek dink ons almal sal saam sien dat dit is seker waarskynlik dalk een van die belangrikste goed is om 'n betroubare toerusting te hê. En het ons gaan kyk na sekere komponente op ons masjiene en waar ons kan verbeter. En een van die groot voordele wat ons gedoen het is 'n Crary fan wat ons gebruik. Nou Crary is 'n vervaardiger uit Amerika uit en is waarskynlik die maatskappy wat die grootste vervaardiger is van waaiers vir landboutoerusting in die wêreld. So ons het 'n waaier daar met 'n baie hoë kapasiteit. Ons kan tot en met 6000 revolusies hanteer. Dit word aangedryf deur 'n bent axis motor, pistonmotor. Ek het nog nie 'n lekker Afrikaanse woord vir hom gekry nie, maar dis 'n motor wat baie effektief is. So ons gebruik 95% van sy effektiwiteit en ons kan tot en met 144 liter per minuut hanteer. So wat ek vir julle probeer sê is dat ek glo met daai toerusting wat ons daar het, kan ons die lug lewer of vir die planter gee om te kan dit wat ons kan by die tand moet kry, daar te kan kry sonder dat ons 'n probleem het. Ons kan ook 'n spoedsensor op die waaier monteer dat wanneer u die stelsel op die trekker dan die spoedsensor kan inlees, dan kan u die spoed van die waaier voor in die trek en kan jy dit ook sien. Daarmee saam met ons met die Crary fan het ons 'n Hydeck koeler wat ons van Hydeck af kry. Hydeck doen ook baie werk in die landbou afdeling en het hulle spesifiek gesê hierdie verkoeler is dan ontwerp met stowwerige toestande in gedagte. So die openinge tussen in die core self is dan so gemaak dat jy makliker kan lugvloei daardeur kry. En dit is fisiese toetse wat ons in die veld gedoen het, dat ons gesien het dat ons tot en met 10 grade Celsius die olie temperatuur mee afbring tussen voor en agter die verkoeler. En dit help natuurlik baie ook vir die trekker. Ons kan al die olie wat in die planter gebruik word, kan ons deur die oliekoeler terugbring. So die kapasiteit van die koeler is 180 liter. So alle olie wat teruggaan na die trekker toe, gaan eers deur die verkoeler en dit is baie makliker dan om ons olie op 'n goeie temperatuur te hou. Natuurlik wanneer ou 'n nuwe implement vervaardig of ontwerp, wil ons dit ook vir onsself 'n bietjie makliker maak waar dit moontlik is. Nie net aan die vervaardigingskant nie, maar ook die akkuraatheid van die masjien. So in die verlede aan die linkerkant, dit is hoe die middelseksie en die vlerk se skanieraksie gelyk het. Jy kan sien daar is heelwat vierkant buise wat gebruik word, plaatmetaal en daar's 'n klomp hegtingspunte, daar's 'n skanierpunte, daar's 'n plek waar die silinder moet vaskom. En dit is alles wat éventueel uitgemeet moet word en dit kan in 'n jig ook gedoen word, maar ja, dit is éventueel op 'n ou se hand wat dit bepaal hoe akkuraat dit is. En aan die regterkant is hoe ons dit nou doen. So in plaas van klomp los komponente maak ons nou gebruik van een plaat wat gelasercut word. So die blou gedeelte is die middelseksie, so daai hele blou deel wat jy daar sien is een plaat waar al die gate, al die kritieke punte is klaar uitgelaser, so ons is verseker dat daai altyd akkuraat is. Aan die regterkant is die geel plaat wat dan die vlerk is, die ander deel van die skanier. En so weet ons dat daai punte is altyd op dieselfde plek. Dit maak dit makliker met die konstruksie van die masjien en ons ook so baie meer akkuraat en ons weet ons kan dit baie maklik herhaal. So menere, ja, dit is in kort wat ek vir julle kan wys oor die planter. Soos Lindsay vroeër gesê het, ons het die masjien wat hier buite staan, soos julle sekerlik al gesien het. Kom maak 'n draai by ons, kom gesels, dan kan u ons vir ons nog 'n paar goeie gedagtes gee, maar ek dink ons het 'n baie goeie produk wat ons vir julle kan aanbied. Dan die volgende ene wat ek graag ook vir julle wil wys is ons strooierreeks, ons Synchro spread. Dit is baie nuut nog. Ons het laas jaar hierso in Mei maand by Nampo in Botawil het ons die eerste masjiene bekend gestel. Dis een wat julle hier regs onder sien, die grys ene. En ons het in Johannesburg area het ons al die eerste masjiene al begin verkoop. Ek glo vanjaar sal die eerste seisoen wees wat ons hier onder in die Kaap ook van hulle beskikbaar sal hê.
En ons is regtig opgewonde oor hierdie reeks en wat dit vir ons kan bied in die toekoms. So wat se modelle beskikbaar is? Eerstens, tans het ons twee modelle beskikbaar of twee grootes beskikbaar. Ons het gevoel dat ons eers die groter masjiene wil doen voor ons na die kleineres toe gaan. Dit lyk in elk geval of die mark meer neig na groter masjiene op die oomblik. So ons het 'n 1014 model. Wat beteken die 1014? Dit is 'n 10 kubieke meter waarin u dan maksimum 14 ton kan laai en dis met 'n enkel as. En die 1318 wat 'n 13 kubieke meter is met 'n 18 ton vrag wat jy kan inlaai. Hy dan 'n tandem as met 'n selfsturing funksie ook aan. Standaard saam met die strooiers, natuurlik ons bed hoe dit vervaardig word, ek kan die later sal ek vir jou 'n foto ook daarvan wys. Ons het altyd 'n dubbelketting op die vloer. Nou die dubbelketting is altyd daar, maar ons kan dit met 'n enkel motor of met 'n dubbelmotor aandryf. So dit is wat ons bedoel met single or dual drive. So dit is 'n opsie wat jy kan kies. Ons kan natuurlik die bin of die tank dan vervaardig met mild steel of met stainless steel na gelang van u behoefte. En dit sal altyd standaard Isobus funksionaliteit wees. Net as 'n voorbeeld, as ons praat van 'n RSM, is 'n Rowik Synchro Spread mild steel. 1014 is dan die grootte 10 kubieke meter 14 ton en dan die RSS wat ook hier buite kan staan is dan die Rowik Synchro Spread stainless 13 kubieke meter met 'n 18 ton draafvermoë. Opsioneel op die strooiers kan ons binne in die bak kan ons 'n grid insit wat die klippe uithou. Ons kan 'n seiltjie boor sit wat jy kan oop en toe maak wanneer jy dan nou 'n vogprobleem sou gehad het en ons kan 'n skaal ook op die strooier sit. Baie lekker natuurlik dat hy vir jou die dinamiese kalibrasie doen soos wat jy werk kalibreer die masjien in effek homself. Opsies in terme van controllers of dan beheerstelsels. Ons kan ons Topcon, Greenstar en Raven hanteer. So ons kan die masjien aan u verskaf met die ECU reeds geïnstalleer of ons kan dit 'n Greenstar of 'n Raven ready vir u verskaf. So u kan dan u eie beheerstelsel of ECU installeer op die masjien ook. Daar's maar net 'n paar voorbeelde. Daar kan jy die kas sien waarin die beheerstelsel gemonteer word. En dan van hoe die skerms dan nou lyk wanneer hulle mee gewerk word, soos ek gesê het, Topcon, Greenstar en Raven. Wat 'n baie groot pluspunt van hierdie modelle is, en ons het dit spesifiek so met daai gedagte ontwerp, dat ons dieselfde chassis kan gebruik of onderstel gebruik wanneer ons 'n skaal monteer of nie 'n skaal het nie. So dit is nie iets wat ons moet daar's niks wat ons moet verander op die onderstelle nie. Dis eenvoudig net die dummy wat ons uithaal en ons installeer die load cell om daai funksie te kan doen. So dit beteken dat 'n kliënt dan aanvanklik 'n masjien kan koop sonder 'n skaal en as hy sy behoefte na 'n jaar of wat om 'n skaal by te sit, is dit nie dat hy enigiets moet verander op sy masjien nie. Dit kan net eenvoudig geïnstalleer word. Natuurlik as jy 'n dubbel aandrywing het, 'n dual drive het, dan kan jy halfspreading ook doen, so net die een helfte van die masjien kan werk. En dan wanneer jy dan ook 'n Topcon controller het, kan jy dan ook die varierende wyte funksie wat jy kan gebruik. 'n Bietjie meer detail van die masjien self op die trekstang het ons 'n hoogteverstelling vir die pyphouer. Dis maar altyd 'n ding wat in die pad is, soos jy self weet. So ons probeer maar daar dit so mees as moontlik aanpas by die verskillende trekkers. Standaard is die Isobus kabel dan ook geïnstalleer op die masjien. En ons het ook die load sensing lyn is ook beskikbaar vir wanneer u daai funksie ook wil gebruik. Ons gebruik voor 'n bolhak wat dit bietjie meer vriendelik maak op die trekker, veral op die hakgedeelte. Dis vir die operateur ook 'n bietjie meer gerieflik as hy daai beweging daar het. En ons kan natuurlik die hoogte van die drawbar verstel. En baie belangrik vir die operateur is die drawbar wat 'n suspensie in het. So ons het 3 rubberblokke daarvoor en dit maak werklik 'n groot verskil as jy met 'n vol vrag teen 'n relatiewe hoë spoed ry, kan jy regtig die verskil voel en is daar baie minder skokke wat op die trekker ook oorgedra word. As ons kyk na die hidroliese aandrywing, al die masjiene word hidrolies aangedryf, so daar kan jy die hidroliese blok sien wat al die beheer doen.
So ons het 'n pyp wat terug al die olie vat terug tank toe. Natuurlik is daar die pressure pyp ook en die load sensing. Dit kom in die middel van die blok in. En dan split ons die blok van die regterkant af waar die spinners en die belt aangedryf word of die ketting. En aan die ander kant doen ons die linkerkant se spinner en die linkerkant se chain drive. So relatief eenvoudig en wat vir my regtig baie in die verlede vir ons 'n groot uitdaging was, is om die oorskakeling te doen van constant pumping af na load sense toe. Het ons regtig gekyk nou om dit so gerieflik as moontlik te maak vir u as gebruiker van die masjien. So wanneer ons wil oorskakel, omdat die masjien altyd standaard toegerus is om beide te kan doen, is dit eenvoudig net 'n skroef wat jy moet indraai onder in die blok. So wanneer die skroef ingedraai is, het jy load sensing funksionaliteit en moet jy dan die load sensing lyn natuurlik koppel op jou trekker, of dan nou wat eintlik baie algemeen nog by ons is om dit met constant pumping te doen. Onderop die onderstel het ons moeite gedoen om al die kabels en die pype netjies en veilig te bære. Dit is al iets wat 'n ou baie groot frustrasie gee as die goed begin loshang en begin deurskaaf. So ons het die onder in die pens van die masjien het ons dan die kabels wat ons daar mooi netjies vasmaak en ook die pype wat deur die onderstel loop sodat dit nie loshang onder die masjien nie. Ons het ook 'n plek om die masjien meer vas te maak, dat wanneer dit op 'n lorry gelaai kan word vir transport, so dit maak dit daar meer gerieflik. En aan die kant van die masjien het ons ook moeite gedoen om die hidroliese lyne ook veilig en netjies aan die masjien dan nou vas te maak. Die agterkant of die werkende deel van die strooier, soos ons sê, daar kan jy sien, daar is 2 kettings, daar is altyd 2 kettings op die masjiene. Die masjien wat jy daar sien is 'n deel drive, so daar is 'n radkas links en 'n radkas regs, so wat dit in feite beteken dat die as hier in die agterkant wat die aandrywing doen op die ketting is dan gesplit, sodat dit onafhanklik van mekaar beheer kan word. Wanneer ons 'n single drive doen, sal dit dieselfde lyk so. Die enigste verskil sal wees dat daar sal 'n radkas net aan die een kant wees en die as wat daar agter sit sal die as wees wat dan reg deurgaan wat al 2 kettinge aandryf. So baie eenvoudig in daai opsig. Jy sal ook sien dat al die werkende dele wat direk in kontak is met die kalk of dan met kunsmis, is alles deur vlekvrye staal of stainless steel vervaardig sodat ons 'n beter weerstand het teen roes ook dan. Ek dink dit is 'n baie maklike manier om met die masjien ook so te werk en ons kry baie goeie sukses daarmee. Die aandrywing of die hekopening agter het ons baie makliker gaan maak. In die verlede was dit nie so maklik om die hek te kan verstel nie. Ons het ook 'n skaal daarop gesit sodat u as u dan die hekopening wil verander na gelang van verskillende produkte wat u gebruik, dat jy makliker kan teruggaan na die vorige verstelling toe. So daar is 'n skaal opgesit dat jy kan sien hoe groot die opening was. Ons het ook 'n encoder natuurlik wat direk op die radkas gemonteer word sodat ons die spoed kan beheer van die ketting. Op die aandrywing van die skuwe of die spinners het ons moeite gaan doen om dit ook baie meer vriendelik te maak en duursaam te maak. Ons het 'n sensor ook daar wat die spoed mee lees van die spinners, so die spoed van die spinners kan natuurlik verstel word. En natuurlik het ons ook 'n skaal wat vir ons wys waar die drop point is op die skuif self. Weereens dit gaan vir ons help om 'n baie akkurate strooipatroon te kry. So as ons kyk na die aandrywing van die skuwe, reg aan die bokant sit die hidroliese motor wat direk op die spigot van die motor gemonteer word, soos wat 'n motor moet wees. En dan baie belangrik het ons tussen die motor en die as wat aandryf of wat die skuif dan aandryf, het ons 'n rubber spider wat hulle normaalweg dit noem coupling gedoen. So dis 'n sagte koppeling. En wat ons met die koppeling probeer doen, wat ons doen met hom is dat al die skokke wat van die skuif afkom of ladings wat daar kom word deur daai rubber geabsorbeer. As daar enige ander iets wat uit lyn het is, kan dit deur die rubber spider geabsorbeer word. So dit maak dit vir jou baie makliker om die ding dan veilig te hou. Spoedsensor natuurlik, 2 beerings wat ons daar kan sien en dan die M16 nut wat die alles aan mekaar vashou. Daar kan jy die sif binne in die strooier sien. Ons het 'n baie unieke stelsel ontwerp wat ons klippe weg van die werkende dele afhou. Jy kan weet self, dit is altyd die groot vyand.
Ek kan vir die video daar wys, dit was ons eerste konsep gewees. Ons het 'n paar bakstene in die masjien gesit. Jy kan sien daar kom die bakstene nou uit. En die bakstene gaan lê basies bo op die grid, sodat dit glad nie in aanraking met die skuwe onder nie, maar tog vloei die materiaal nog baie suksesvol tot op die skuif. So dis nie dat ons enige blokkasie kry daar nie en ons kan ontslaa raak van al die vreemde materiaal. Dit was vir ons regtig 'n groot pluspunt. Dit was ons eerste probeerslag. Daar's 'n volgende ene met hoendermis. Die hoendermis het nie noodwendig klippe ingehaat nie. Daar was baie kleite in, maar jy kan sien weer eens die kleite vloei baie maklik oor en kom nie in aanraking met die skuwe waar altyd die probleme in die verlede was nie. So ons het hom bietjie gaan verfyn. Dit is hoe hy vandag lyk. Hy is ook op die masjien gemonteer. Jy kan hom daar ook gaan sien. En dit is regtig iets wat baie goed werk en maklik werk. Jy kan elke tweede of derde ene uithaal na gelang van die toestande of as jy ander materiaal het of wat ook al die geval mag wees. En sover het ons baie goeie sukses met hierdie stelsel. Dan het ons vroeg in die jaar het ons saam met AFSA, dit is Australian Fertilizer Services Association, so dis 'n organisasie wat boere help met die toepassing en applikasie van kunsmis. Hulle het 'n afdeling wat hulle noem FirdCare. FirdCare het se funksie is spesifiek om strooiers te help kalibreer en te kyk na strooipatrone. So om FirdCare akkreditasie te kry, moet jy 'n strooipatroon kry waar die variasie in die patroon 15% of minder is. Daar kan jy sien is waar ons die toetse in Suid-Afrika gedoen het. Ons het 'n ry bakke wat uitgepak word. Die strooier word 'n sekere verstelling opgedoen. Ons moet teen 15 km/h ry. Ons het vir daai oefening of daai spesifieke voorbeeld daar het ons urea gestrooi teen 100 kg per hektaar. En dan wanneer die strooier klaar gestrooi het, word elke bak opgetel. Ons weeg al die korrels in elke bak. Op die grafiek daar kan jy sien aan die linkerkant kan jy sien daar is gram per halwe vierkante meter. So dit is fisies wat ons weeg uit die bak uit. En elke bak se gewig word geweeg. Ons plot dit op 'n grafiek. Dis die grafiek wat jy daar aan die stippellyn sien en dan wanneer ons die twee grafieke bymekaar tel vir die op- en afry, dan eindig ons met die soliede lyn daar. En dan daai voorbeeld daar byvoorbeeld het 'n CV of 'n variasie gegee van 14%. En ons het dieselfde toets byvoorbeeld wat ons herhaal en dan kry ons dieselfde toets weer met daai selfde verstellings met 'n variasie van 15%. So wat ek vir u sê is, u kan met vertroue ook kunsmis strooi en ons kan dit vir u ook baie akkuraat doen. Ek het so 'n bietjie oor die tyd gegaan, maar baie dankie. Dit was my storie gewees. Ek hoop ons sien julle lank later buite ook. Dankie.